Welkom terug. Ons is Sas verantwoord oor persoonlike finansies, maatskappe en beleggings. Petri Redelinghuis en Louis van Rensburg is steeds by my in die atel neer. Petri, ehm um, jou eerste aanbeveling is kyk vir jou aanbevelings vir die maand van Oktober. Jy sê koop anderser inbeef, hulle besit dit eintlik S&B. Ehm um, dink jy sê dit om dit 'n lot mense eers skielik nou weer begin duur koop. O well, ja, yeah, earnings recovery is deel van die deel van die storie baie min gedrinkery het gebeur vir 'n paar maande wêreldwyd, so dit sal seker ehm um, met sou sal seker wil opvang daar 'n bietjie. Uh en ook as jy kyk na nou die langtermyn tendens van die aandeel, ehm um, veral op 'n tegniese vlak. So as jy kyk, jy weet, dit is so 6 tot 24 maande um, wat jy uitsig wat jy wat jy het is daar 'n moontlikheid dat die langtermyn tendens verander van 'n afwaartse uh, tendens na opwaartse tendens. Toe. Ja. Ehm um, en dit kan jy sien deur die 200 dag bewegende tendens, ga. Ehm um, wat die pryse soos van so 2 3 weke behoort het gekom het en hy vla, hy weet so op en af bo daai lyn en hy begin nou lyk like asof hy wil ehm ja. um, moontlike 'n soort van tendensverandering insit en dit ja. dink ek is 'n uh, dit sal die die grafiek lyk like asof hy wil opgaan en van 'n fundamentele perspektief af ook is daar hierdie innings recovery deur kom aan bo dit. Ja. Redelik goed te dink. Lui, ehm jy sê koop Pfizer aandele. Is dit 'n uh, farmaseutiese bedryf en sê jy heel of is dit spesifiek op Pfizer gemik? 'n uh, spesifieke opvyser en my dink in geheel ook. Ehm um, hulle het ook massief gekry, is een van die sektore wat ons hard getrek het. Uh, Veral Pfizer, as jy gaan kyk na sy verdasie teenoor sy historiese verlae se sy reëlik goed koop op uh, 'n of meer 14 prysdienste. Sterk pipeline wat deurkom. As jy nou na Trump luister, dan dan klink dit asof hy die voorloper is in terme van die die vaksin of die teenoor wat geproduseer gaan word. En dit klink asof hulle teen Oktober moontlike resultate gaan kry van hulle fase 3 toetsing daarop. So ek dink dit gaan 'n geleentheid bied en dan is daar nog moontlike ombondeling wat ook kan gebeur met hulle generiese die produkte wat hulle er gaan aanbondel met Malen so ons moontlike ware wat daar kan ontlei. So uh, ja. gaan hulle die vaksines in Suid-Afrika um, maak, iemand soos Pfizer. Ek is 100% seker en ek, ek weet ons is deel van die toetse, maar ek is 100% seker. Ja. Kom ons praat oor um, Tiger Brand spesifiek. Nou, dis baie dis moeilik. Uh, Eentlike 'n maatskappy wat gedryf moet word deur verbruikers vertroue, want hulle moet die produk koop. Jy ja. weet um, ek moet ek dit moet 'n goeie tyd wees om my produkte koop by Tiger Brands. Hulle kan net 'n pelonie skandaal gehad ensovoorts. Uh. Wat gaan aan by op die oomblik wat is die vooruit? So daai hele um, soort afdeling wat daai process meat uh, ding is, het hulle heeltemal verkoop. Yeah. So hulle het hulle self heeltemal van daai situasie verwyder. In hulle ehm um, wel gezegd, je weet, als daar enige outstanding claims is of of enige van daai soort van legal action en, en settlements wat hulle met maken, Hulle sal dit nog steeds doen, maar hulle wil niet meer die bezigheid hê nie. So hulle het dit heeltemal paar ander goeiers het ook 'n soort van reg gegaan. Hulle het 'n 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 baie meer ehm um, uitvoering gedoen. Soms genoeg deur 'n goeie deel wat in Nigeria gebeur het. Ehm ja. um, so daar was 'n settlement in 'n in 'n basiese hofsaak vir daai aangegaan vir lank tyd voordat hulle nou eh uh, jy weet uiteindelik ehm um, klag maak. So dit is nou 'n bietjie van 'n van 'n opstoot in hulle in hulle ehm um, uitvoerproduksie en so aan. Ehm yeah. um, so ook jy weet en van daai van daai perspektief af daar was soveel negatiewe sentiment om die aandeel. Niemand wou men nie, niemand het hulle vertrou nie. Ehm um, en die pryse is moontlik net bietjie bietjie te ver afgedruk, jy weet. En en in die as jy kyk na ehm um, wat gebeur het in die in die kort termyn, ehm um, baie mense het Shoprite en Pick n Pay en Spar toe gaan want niemand kon uit eet nie. En dit is Daai uiteendemark is eintlik maar baie van hulle ehm um kliente ook. So nou dat ons bietjie weer terugkom na normaliteit, doen mense gaan minder pick and bite en meer gaan uit eet. Dink ek gaan hulle hulle ehm jy weet hulle opbrengste gaan bietjie gaan bietjie optel. Maar dis die probleem, né? In 'n tydjie dat jy jy probeer so van sin maak en is moeiliker in die verlede as die hele mark groei en almal groei saam, is dit makliker om te sê goed, jy kan min of meere groei koerse van 2 of 3%, et cetera. Waar vind mense waarde? So hoe krap mense nou deur 'n lot besighede en sê hierdie besigheid gaan vir my waarde gee want dossier van soveel of variables hè on ja. uh, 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 yeah, yeah. veranderlik is <laughs> en dit is eintlik die probleem daar's te veel veranderlikes hoe hoe besluit mense nou wat is 'n goeie maatskappy en uh, water nie kyk uh, soos ek het al van voorheen gesê mense gaan kyk na maatskappy en hulle balans staat na sy produk na die bestuur jy moet 'n kwaliteit maatskappy gaan soek en dit is waar jy op eendag van die dag waar kry as daai maatskappy dan waarbiet dan kan jy sê dit, dit is 'n plek wat jy gaan koop maar ongelukkig moet jy gaan kyk na ook die ekonomiese omgewing ook die ekonomiese omgewing nie uh omkrygingske wat die maskapai kan floreer nie, dan gaan hy waaroor nooit realiseer nie. Ja, so ja, daar is ongelukkig baie veranderinge. Jy sê vir ons in jou aanbevelings Louie, ehm um, kyk na Apple en Amazon uh, of Asaho, Apple en Amazon and dealer. Ehm um, ja. hoekom sê hy so? Of weet jy, ek dink dis maskapai wat nou baie swaar trek op die huidige oomblik soos ek nou nou gesê het, was dit hier teruggekom en ek dink hy het dit ook genoem. Dis dis maskapai wat nie tot wending sleg is nie. Dis nou 'n bietjie sektorotasie. Daar's nog steeds langtermyn groeiende maatskappye, maatskappye soos Apple, glo sterk balanseerde, goede produk. Ja, daar's moeilike omstandighede gaan baie was ofvallig wees oor die korttermyn, maar langtermyn is nog steeds 'n so goeie maatskappy. Ja. Betrie, interessant MTN. Ehm um, jy, jy sê eintlik jy sê nee, goed. Ehm um, verkoop MTN aandele al is dit nou korttermyn, uh, maar met Spectrum wat nou aan boord kom, is dit eintlik 'n goeie deel om enige iemand in telekommunikasie te koop, nie? maar dis eintlik waar vir hulle almal gewag het. Hulle sê, goed, ons kan goedkoper produkte, uh, jy weet aan aan die verbruiker offer. Hoe kom sê jy sê verkoop MTN aandele? So, dis er maar eintlik maar meer 'n korttermyn tegniese rede, maar ehm um, as jy ook kyk na ehm um, die impak wat die die datapryse het, mm. wat want ons mos nou die regering het ons gesê men nou datapryse teen basiese derde sny. Ehm um, so vir MTN en Vodacom is dit eintlik albei redelike groot groterige probleme. Dit maak so 12% ehm um, verskil aan hulle aan hulle jy weet aan hulle verdienste. So dis nou nie die grootste probleem nie, maar dis nogal baie, right? Ehm um, vir iemand soos Telkom is dit hulle was klaar die goedkoopste in die mark. Vir iemand soos Cell C was hulle klaar die goedkoopste in die mark. Ja. Dis maak nie regte vir hulle groot verskil nie, maar vir iemand soos MTN doen dit nogal. Ehm um, en ag ek weet nie, maar van van 'n korter termyn tegniese perspektief af gesta lekker short trade setup en ja. uh, is besig om uit te werk. So ehm um, in die kort termyn, sou ek sê verkoop en in die langer termyn weer eens, dis nie noodwendig die wêreld se slegste besigheid nie ehm um, en hy gaan seker harder gestaan word as wat hy moet. So uh, in die langer termyn is dit nie sou ek net sê vat jou langtermynbelegging verkoop of nie, maar as jy korttermyn ja. word dan trader tipe persone staan ja. 'n bietjie gestrekte ideeën. Louie, ek ek sê die hele is lanktermynbeleggers, dit is altyd vir hulle ja. fokus. Ehm um, as daar en ek is doodseker mense wat klop in die hele deur en sê nou wat doen ek met my portefeulje? En ek weet die verskil van individu tot individu, maar ja. as as daai ouens na julle toe kom en hulle sê goed, wat maak ek nou? Waar kry ek my volgende lot groei op my portefeulje? Wat is die laatfees? Kyk, op hierdie stadium diversifike of altyd is diversifikasie is altyd krities. Ehm um, Op hierdie stadium is ons maar baie bekommerd oor die Suid-Afrikaanse ekonomie en en die omgewing wat daar geskep word. Buiteland lyk beter. Probleme is die buiteland is redelik duur veral sekere sektore. So dis maar diversifikasie en gaan soek maar na daai geleenthede wat opkom ja. en probeer maar ehm um, soos die mark opdraai stukkie vir stukkie inkoop en invaseer. Luwien Petri, bye bye. Dankie vir die tyd. Baie dankie dat jy vanaand ingeskakel het. Indien jy enige vrae het of insette wil lewer, stuur gerus 'n e-pos vir ons aan winstyn@aktual.tv of op enige van ons sosiale media platforms. Ons hoor soos altyd baie graag van jou. Tot volgende week. Hou mekaar positief. Goeienaand.